Ai, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons 4de kwartaal besig om te kyk na die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons is hierdie week by les 8, die Nuwe Testamentiese hoop vir 12 tot 18 November. Hierdie week se gee teks vers vind ons in 1 Johannes 5 vers 11 en 12 en dit lees soos volg. En dit is die getuienis dat God ons ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seun. Hy wat die seën het, het die lewe. Wie die seën van God nie het nie, het nie die lewe nie. 1 Johannes 5 vers 11 en 12 ek lees weer. En dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seën. Hy wat die seën het, het die lewe. Wie die seën van God nie het nie, het nie die lewe nie. 1 Johannes 5 vers 11 en 12. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid om hierdie lesie saam te bespreek om u woord oopen en daaruit te leer. Ons bidte Here dat U ons asseblief weer vandag sal lei, soos U ons nog elke dag lei in U woord, dat U gees asseblief U woord in ons wil openbaar. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Alles hy goeie môre. Baie welkom by 'n uh, nog 'n bespreking van ons les. Ons is by ons laaste dag vir hierdie week se les van les 8 by Vrydag 18 November en ehm um, as daar van u is wat nou nog nie die les gekry het nie. Dis beskikbaar op ons webtuisde sabbatcoles.weebly via -e, e b l y sabbatcoles een woord.weebly.com. Jy kan op die skakel druk wat sê hierdie week se les. Ehm um, daar's mense wat gesê die skakel werk nie. Ek het gegaan en gaan kykie skakel werk wel. Wat gebeur vir een of ander rede, 'n mens moet gaan na jou ehm um, 'n browsing a history toe en dan moet jy al die tabs gaan delete, die history tabs en dan behoort dit weer reg te kom as jy jou Chrome of Google weer gaan restart. Ek sê my Engelse woorde wat ek so ingooi. Ehm um, maar dis maar komputer praat. Ek weet nie die korrekte Afrikaanse woorde altyd vir al daai ehm um, name nie. Maar ehm um, probeer dit. Kyk of dit werk. As dit nie werk nie, kontak my en dan um, wat ons kyk hoe ons dit kan regkry. Uh weer eens baie dankie vir elkeen wat vir ons bid. Ehm um, dankie vir julle geduld. As die lesse partykeer laat is as gevolg van load shedding of wat ook al. En um, ons vra asseblief dat u hierdie gereedsel deel ook met die vriende. Ons het ook die WhatsApp groep waar net die audio opgelaai word wat natuurlik baie minder data is en um, die skakel is ook hieronder in hierdie video op ons YouTube blad. Ek verou ook op Facebook sal ek hierdie skakel van ons WhatsApp groep daar plaas want nie almal het die data om die video's te kyk nie maar die audio is baie baie klein. Maar kom ons gaan dan ons laaste les vir hierdie week, Vrydag 18 November. <coughs> skeks. Ons nou, begin dit met 'n aanhaling uit Steven Cave se boek Immorality by bladsy 1405. En hier word gepraat van die vervolging van die Christene en hulle hoop op die ewige lewe en hoe die Romeine dit beskou het. En dit wat leeswys volg, dit sê die Romeine was deeglik bewus van die Christene se so oortuiging dat hulle eendag in die graf sou opstaan. En dit alles wat hulle kon gedoen om hierdie hoop te bespot en te verhinder. 'n Verslag van 'n vervolging in Galen 177 na Christus mel dat die martelare eers reggestel was. <coughs> Skielik daarna hulle lyke gelos was om te verrot vir 6 dae sonder om begrawe te word waarna hulle verbrand was en hulle as in die Rynrivier gegooi was. Nou sal ons sien of hulle weer sal opstaan is daar volgens beriggewing deur die Romeine gesê. En weer eens is Steven Quayfe se boek Immorality bladsy 1405. Nou natuurlik hierdie is ongelowige heidene gewees wat nie glo wat skepties is oor die feit dat Jesus die dode wel gaan opwek met sy wederkoms nie. Maar ons weet dat ons God is 'n magtige God en niks is vir hom onmoontlik nie. Dan het hy les ook 'n aanhaling hierso uit die Handelinge van die Apostels bladsy 259. En dit gaan oor 1 Tessalonisense 4 vers 14. Julle sal onthou Woensdag het ons daarna nog gekyk die gedeelte wat sê dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het saam met hom bring. Nou hier is nou weer 'n mooi verduideliking van wat daar bedoel is. Ons gaan kyk gerus daarna. En dan as vrae vir bespreking is vier vrae maar eintlik 3 vrae. Uh vraag 2 is herhaal. So ek het hom net doodgetrek soos julle daar kan sien. So dis net 3 vrae. Die eerste vraag is dan soos volk tot sê Iemand het gesê die dood vernietig jou om heeltemal vernietig te word sonder dat daar 'n spoor van jou agtergelaat word, sal baie skade doen om die doel van iemand se lewe te verwoes. En hy's reg. Maar watter hoop het ons as ons lewens so sinloos is? Al ons het natuurlik hoop, wat soos ons hierdie weer gekyk het in 1 Tessalonisense 4:16 wat sê want die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep met die stem van 'n aardengel met die geklank van die bassin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here teëgemoot in die lig en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde en daarin is ons hoop. Ons lewens is nie nutteloos nie, want hierdie is nie die einde nie. Ons het daardie hoop op daai opstandingsmôre wanneer Jesus op die wolke kom en hy vir ons 'n nuwe lewe gaan gee. Tweede vraag. Hoe kan ons die behoefte om in volmaaktheid te groei soos wat ons lees in Filippense 3 vers 12 tot 16? Vereensamig met die feit dat ons eers by Christus se tweede koms 'n onverganklike en sondelose natuur sal ontvang, soos wat ons lees in 1 Korintiërs 15 vers 50 tot 55. Wel roef 'n openbaring 21 vers 3 4 en 5 sê vir ons hoekom ons nog steeds hoop kan hê dit sê en ek het 'n groot stem by die hemel hoor sê kyk die tabernakel van God is by die mense en hy sal by hulle woon en hulle sal sy volk wees en God self sal by hulle wees as 'n God nou watter ander groter hoop kan ons hê want die vraag word wie is gevra Hoe kan ons die behoefte om in volmaaktheid te groei vereensgewig met die feit dat ons eers by Christus se tweede koms 'n onverganklike en sonderlose natuur sal ontvang? Ons groei gaan nie ophou die dag as ons sterf nie. Hoe meer kan 'n mens nie groei? In hierdie konteks wat Openbaring 21:3 sê nie, gaan dit weer lees. En ek het 'n groot stem uit die hemel hoor sê: "Kyk, die tabernakel van God is by die mense en hy sal by hulle woon." en hulle sal sy volk wees en God self sal by hulle wees as hulle God is daar beter omstandighede vir enige wese om te groei as om in teenwoordigheid van die lewende God te wees saam met hom te woon vers 4 sê en God sal al die trane van hulle oë afvee en daar sal geen dood meer wees nie so ons groei gaan nie ophou nie ook droefheid en geween en moeite sal daar nie wees nie wanneer die eerste ding het verbygegaan en dan sê vers 5 en hy wat op die troon sit het gesê kyk ek maak alles nuut en hy het aan my gesê skryf want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar prys die Here en dan het ek nommer vraag 3 is nie 'n vraag nie ehm um, dis net herhaling van vraag 2 ons gaan dan na vraag 4 toe wat eintlik vraag 3 is ehm um, ja maar as ek deur mekaar klink maar die van julle wat die beeld sien kan jy sien wat ek bedoel hulle sê ons moet kyk dan 1 Korintiërs 15 vers 12 tot 19 En dan word jy gevra hysop. Ehm um, wat in hierdie verse bied so 'n kragtige bewys dat die dode slaap in teenoorstelling met die leering dat hulle in die hemel by Jesus is. En wat is die sin van hierdie Bybelverse as die regverdige dode inderdaad nou in die hemel by Jesus is? En dit is 'n baie goeie vraag. Wanneer ons na hierdie gedeelte gaan kyk. Ekskuus. <coughs> hoekom gaan Paulus hierdie skryf? As die wat gesterf het reis by die Here is. Luister 'n bietjie hierna. Dis nou 1 Korintiërs 15 vanaf vers 12. As dit dan gepreek word dat Christus uit die dode opgewek is, hoe sê sommige onder julle dat daar er geen opstanding van die dode is nie. As daar geen opstanding van die dode is nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking vergeefs en vergeefs ook julle geloof. Maar hoe kan jou jou prediking in geloof te vergeefs wees as ek reeds by die hemel in die hemel is die dag toe gesterf het. Wat tog sê hy hierso sonder die opstanding die opstanding van die mens is ons geloof vergeefs. Kan jy verstaan hoekom word die vraag gevra dan? Hoe maak dit sin as ek nou reeds by die Here is? Hoekom sê hy dan hierdie woorde? Dan beteken hierdie woorde absoluut niks nie. Hy sê verder vers 15. En dan word ons false getuienis van God bevind omdat ons teen God getuig het dat Christus opgewek is wat hy nie opgewek het nie ten minste as die dode nie opgewek word nie want as die dode nie opgewek word nie dan is Christus ook nie opgewek nie en as Christus nie opgewek is nie dan is jare geloof nutteloos dan as jare nog van jare sondes dan is ook die wat in Christus ontslaap het verlore as ons net vir hierdie wer, hierdie lewe op Christus hoop dan is ons die ellendigste van alle mense Hierdie woorde veral hierdie dan is ook die wat in Christus ontslaap het verlore. Hoekom gaan hy dit sê as hulle reeds by die Here in die hemel is die dag toe hulle gesterf het? Dit maak nog nie sin nie. En vir julle die antwoord is vir my so mooi dis net die verse wat volg vers 20 tot vers 23. En dan gaan ook afsluit vandag met of hierdie week se les en vandag met hierdie laaste vier verse van uh uh um, 1 Korintiërs 15 vers 20 tot 23. Dit sê maar nou Christus is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Wat aangesien die dood hier 'n mens is, is die opstaaning van die dode ook hier 'n mens. Want soos hulle almal in arm sterwe, so sal hulle ook almal in Christus lewend gemaak word. Dan kyk wat sê vers 23. Maar elkeen in sy eie orde, as eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort, by sy koms. Dit is tog so duidelik. Kom ons bid. Hemelse Vader, ten spyte van die feit dat U woord so duidelik is, het die duiwel seker gemaak Here dat sy eerste leen dat die mens nie sterf nie, maar tog sy siel vir ewig lewe. Dat daai leen nog steeds sterk geglo word, selfs in die Christelike kerke. Hemelse Vader, help ons asseblief om hierdie lering wat in die Bybel is, regte verstaan dat ons dit sal studeer en seker maak wat u woord sê sodat ons ander hierdie dinge kan wys sodat hulle nie mislei kan word deur bose geeste nie. Hemelsheer, baie dankie vir die weekse les, vir elke weekse les. En dankie Hemelse Vader vir u gees wat ons lei. Wees met elkeen van ons asseblief deur die res van vandag. Ons dankie in Jesus se naam. Amen. Dats sê dis die einde van ons weekse les. Baie dankie vir elkeen van julle wat ons ingeskakel het. Tot volgende keer. God se rykese.